1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Hallo maat! Vandag praat ons oor die 10 pla van Egypte. Is jy reg? Hier gaan ons! Marshmallow girl. Ja, maar vir alles jy om braai, John, dit is so lekker, nie? Yes. Oh, en kyk hoe mooi is alle sterre. Baie mooi. Dit is mooi buiten. Dit is altyd mooi op die plaas, maar hoor jy dit? My kriek. Dis spiek hier op jou, John. Ek voel het, man, hy byt my. Ja, weet jy wat, ek hou nie daarvan om so buiten te wees hier in die wild nie, want daar is soveel goggos en vlee en muskiete en goed wat my pla. Ek het al ten minste 10 goggas hier gesien wat hier oor my geloop het en verby my gevlieg het. Ek hou nie daarvan. John, het jy geweet in die Bybel is daar story oor 10 pla? 10 pla? Waaroor gaan dit? Kom, ons lees het! Moses en Aaron het vir Farao gesê: "Die God van die Israeliete sê dat jy sy mense moet vrylaat. Anders sal slegte dinge met jou gebeur." Maar Farao wou nie luister nie. God het die water van Egypte in bloed verander. Niemand kon die water drink nie. Toe vul hy die Egiptenare se huise met paddas. Daar was oral paddas. Maar steeds wou Farao nie luister nie. God het die lug van Egypte gevul met muggies. Hulle het die mense toegemaak soos stof. Toe vul hy Egypte met vlee. Maar Farao wou nog steeds nie luister nie. God het al die diere in Egypte doodgemaak. Perde, donkies, kamele, skape, koeie en bokke het allemaal gesterf. Toe het die Egiptenare siek geword met sere. Nog steeds wou hy nie luister nie. God het haal gestuur om al die gewasse van Egipte te vernietig. Hulle koring en mielies was alles vernietig. Toe stuur hy die sprinkane om al die oorblywende vrugte op te eet. Steeds wou Farao nie luister nie. God het duisternis oor Egipte laat kom. Maar steeds wou Farao nie luister nie. God het gesê: "Ek sal elke eersgeborene seun in Egipte en al die eersgeborene diere doodmaak. My mense moet 'n lammetjie doodmaak, sy vleis eet en die bloed op hulle deurkosyne smeer. Ek sal die bloed sien en verby die huis gaan. Daardie kinders sal nie sterf nie. Ons sal dit paasfees noem en dit altyd onthou." Die Israeliete het God gehoorsaam, maar die Egiptenare se eersgeborene seuns het gesterf, selfs Farao se seun. Uiteindelik het Farao geluister. Hy het die Israeliete vrygelaat. Yes, girl. Kan jy dink, ons sit hier en ons kla oor 10 insekte en goed hier, maar die 10 pla moes soveel erger gewees het. Ja, kan jy imagine, Jock, paddas en sprinkane. Yes. Ek sê nie daarvan gehou het. Maar weet jy wat, Kel? In hierdie story, toe ek dit nou luister, besef ek, ek wil nie soos Farao wees nie. Want dis hoekom hy die 10 pla gekry het, maats. Hy het nie geluister vir die Here nie. Die Here het hom oor en oor en oor gewaarsku, maar 10 keer met die pla wou hy nie luister nie. Op die einde van die dag, Kel, het dit hom sy eie kind en sy familie gekos. Dit is nie iets waardeur ek wil gaan nie. Ek dink ons moet eerder soos Moses wees, né? Ja, ons moet luister wanneer God ons vra om iets te doen. So kom ons bid saam en ons vra, liewe Jesus, om ons harte aan hom toe te wy dat hy ons meer gehoorsaam kan maak soos Moses. Kom ons bid saam. Here Jesus, help ons asseblief om meer soos Moses te wees en te luister na u stem. Help ons dat ons harte sag sal wees en nie hard soos Farao se nie. Ons is lief vir u, Here Jesus. Amen.
Vandag saam met ons gekuier het en onthou, Jesus loves you. Jesus loves me. Jesus makes us family. Volgende Sondag!